Goeiemorgen Doringkruin gemeente, baie welkom bij vanoggendse video opname boodskap. Vandaag voel ons allemaal een beetje vreemd, omdat ons gewoonlik bij elkaar is in een eredienst soos hierdie, maar vanoggend doen ons dit nou bietjie op een andere manier, maar het is een wonderlijke voorrecht om in tye soos hierdie nog steeds een boodskap te kan hoor, wat ons in hierdie week kan gaan toepas. Baie dankie vir almal se begrip met die speciale reëlings wat ons moest tref, zodat ons op hierdie manier kan eredienst hou. Ons wil baie graag by die regeringse versoeken, aan hulle versoeken voldoen, en dan wil ons ook baie graag ons eie lidmate beschermen, nie ons bejaardes en ons kinders blootstel aan hierdie virus nie, en juist daarom het ons maar besluit om die eredienste vereers af te stel, maar ons sal voorin toe communiceren oor wanneer ons het ook weer gaan instel. Ons het nie vanoggend sang en muziek soos gewoonlik nie, ons gaan met skriflesing en met hierdie boodskap, dis maar waaruit hierdie video bestaan. Ek wil ook vraag dat julle Bybels nader trek, want daar gaan ook nou nie woorde op die tekst wees nie, op die skerm wees nie, die tekst gaan ons maar uit die Bybel uitlees, so julle kan asseblief so lang die Bybel nader trek. Maar voordat ons met die diens begin, kom ons bid eers saam. Trou en almagtige God en hemelse Vader, dankie Here dat ons in enige oomblik mag bid. Dankie dat ons kan bid wanneer ons by die kerk is, dat ons kan bid wanneer ons by die huis is, dat ons kan bid op plekke wat nie geassocieer word met plekke van heiligheid nie. Dankie dat ons kan bid in ons hospitaal, dat ons kan bid in ons nood, en dankie Here dat ons weet elke gebed is een oomblik waar U so nabij aan U kinders kom. En dankie Here dat ons ook vanoggend hierdie videoopname met een gebed kan begin. Dankie dat ons vanoggend kan bid vir mekaar, kan bid vir die wêreld. Dat ons kan bid vir elkeen wat geraak word deur die besmetting van hierdie coronavirus. Dankie dat ons weet dat U met elkeen sal wees wat U nodig het. Ons wil bid vir hulle wat hierdie virus reeds het. Ons wil ook bid vir families wat graag wil sorg vir hulle wat het het. Ons wil ook bid vir allemaal wat in hierdie tyd van siekte genesing nodig het. Ons bely U en ons loof U as die groot geneeser, en daar wil ons ook vanoggend, Here, namens ons gemeente vir mekaar, maar ook die wêreld bid. Wil U in ons wêreld heers, en wil U met U liefde allemaal omvou in hierdie vreemde tyd waarin ons nou is. Dankie Vader dat ons ook vanoggend mag Bybel lees, en dat ons uit U woord 'n troos mag vind, omdat dit nie mense woorde is nie, maar dit is altyd U woord. En dankie dat U ook op vandag in hierdie tyd na ons toe kom in die vorm van twee tekstgedeeltes waar ons kan nadink en waaroor ons vandag en elke dag rede het om te lewe. Dankie dat U by ons is en wil U ook gee dat ons in hierdie tyd sal beleef hoe dat U Heilige Gees ons kom rustig maak, ons kom kalm maak, sodat ons U teenwoordigheid sal bely. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil graag die seën uitspreek soos wat ons het gewoonlik doen. Gemeente, genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Die tema van vanoggend se boodskap sluit nou maar aan by dit wat op almal van ons lippe is en almal van ons gedagtes volmaak in die laaste 2 weke. En dit hang rondom die vraag: wat doen ek as ek niks kan doen nie? Wat doen ek as ek niks kan doen nie? Ons allemaal is nou daar waar ons inligting probeer in die hande kry, wat ons die nuutste nuus probeer sien oor hierdie virus wat nou in die wêreld begin versprei het. En allemaal van ons is maar bekommerd, nie net oor die goed wat ons nou al gehoor het nie, maar veral oor die dinge wat ons nie weet nie. Die dinge wat ons nie kan voorspel nie of nie kan bepaal nie, en dit is hoekom ons angs beleef, en dis hoekom nou maar baie onsekerheid is in allemaal van ons se lewe. Ons vertel maar vir mekaar wat ons weet, en ons is nog besig om te besef dat hierdie ding was eers baie ver, maar hy het nou nader gekom. Hy het nou hier in Noordwes en ook waarskynlik in ons eie omgewing het hy nou so naby gekom dat ons al hierdie spesiale maatreëls moes kon tref. Nou in ons gemeente se beplanning het daar ook nou 'n paar veranderinge gekom. Ons moes nou hierdie reëlings tref oor die eredienste, en dan sou ook datums wat opkom wat dalk sal moet verander, maar hoe ons dit ook al gaan doen, ons sal maar elke dag die inligting wat daar is sal ons gebruik, en dan sal ons besluite neem vir die toekoms vorentoe. Maar hierdie omstandighede, dink ek, is
is iets wat die wereld voor de eerste keer laat besef, dat daar is dinge wat groter is als mensen se vermoens. Daar is dinge wat ons net machteloos laat voel, wat al wil ons alles doen wat ons kan, besef ons, maar ons kan het net niet doen nie. Al kan ons al die geld in die wereld hee, gaan het op die ouwe niks beteken nie. Hierdie krisis is een krisis waar ons allemaal proberen om wat ons doen te kan doen, door ons handen te wassen, te zorgen dat ons niet aan oppervlaktes raak waar baie mense was nie, en om uit groot skares uit te blijven. Maar as nog een groot stuk nie weet nie, en dis hierdie nie weet nie, wat bij ons baie vraag bring. Ons moes alreeds aanpassings maak in ons gewone manier van leven, en soos wat die inlichting kom, gaan ons leven dalk nog verander, soos wat die dag gaan kom. Dat die vraag wat ons wil vraag is, wat maak een mens in so'n situasie? Wat doen ons? Om die vraag een bietjie meer specifiek te vragen, wat maak gelovige mensen in so'n situatie? Wat doen ons als het lijkt alsof ons niks kan doen? Wat doen ons als het lijkt alsof dit wat ons gedoen het tot nu toe sal moet verander? Nou, soos in alle tye van ons leven, kyk gelovige mensen in alles wat ons vraag op naar die Here. Ons vraag vir hom hierdie vraag. Ons vraag, Here, wat kan ons doen? Here, wat moet ons nou doen? Here, hoekom gebeur hierdie ding? En hoekom voel ons so machteloos? En hoekom voel het vir ons alsof hierdie ding bezig is om te verspreiden? En het lyk alsof niemand dit kan keer nie? En terwijl ons naar die Here toe gaan om met hom hierdie vraag te bespreek, kom hy ook elke keer naar ons toe. Want hy ken ons vraag. Hy weet van ons bekommernisse. Hy weet wat is dit wat op ons hart lê, en hy weet wat is dit wat ons bang en beangst maak. En so ook, vanoggend is daar een baie bekende woord wat ons kan lees. Woorde van die Here wat naar ons toe kom, baie tydig en betyds, om vandag in ons vraag vir ons een antwoord te kom bring. Ek wil julle graag uitnooi om saam met my te lees in die Psalm middel, Psalm 27, die wat al die Bybels nader getrek het, dit is min of meer op bladsy 540 van die Oud Testament. Psalm 27, wat een bekende psalm is, ons het ook baie keer in ons erediensten al gebruik. Die opskrif, die Here is my lig en my redder. Die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vijanden, dan is het juist hulle wat struikel en val. Al sou een leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertrouwe hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele leven lang in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe, en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op een rots laat staan, ek sal in sy woonplek onder trompet geklank my offers bring, ek sal een lied sing, ek sal sing tot die eer van die Here, terwijl ek neerkyk op die vijanden rondom my. Luister toch na my Here as ek roep, wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat u gesê het, julle moet my kom dien, ek is hier om u te dien, Here. En nou wil ek graag die woorde lees waarmee die psalm afsluit in vers 14. Vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Nou in hierdie psalm hoor een mens die mooiste inhoud van een mens soos ons wat in sy lewenssituasie agtergekom het, dat hy onseker is, dat hy bang is, dat hy in omstandighede is wat hy nie kan beheer nie, dat daar 'n klomp nie weet nies is in sy lewe. En die hele psalm gaan oor die vraag wat hy na God toe gebring het, om te sê, Here, wat nou, hoe maak ek in hierdie omstandighede? En die psalm is deurtrek van die mooiste beloftes van die Here, want in hierdie beloftes, wat die skrywer onthou het, uit vorige tye van sy lewe, het hy uiteindelik by 'n punt van vrede en rus gekom, en het hy geweet, wat kan hy doen in 'n tyd wat hy niks kan doen nie. Hy hoor die beloftes van God as antwoorde op sy nie weet nie. Hy sê, die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? En mens hoor, dis asof hy die krag van God opweeg teen die krag van die omstandighede wat hy nou het. En die slotsom waartoe hy kom is om te sê dat God se krag en sy almag weeg baie swaarder as die omstandighede waarin hy nou is. Sy omstandighede
is omstandighede wat anders is as ons sin, maar dit het nou maar te doen met menselijke gevaar, vijanden wat op hom aanval, mense wat sy lewe op die manier wil bedreig. Maar hy verstaan die gevaar as deel van die gewone menselijke lewe. Maar hy weet dat dit is nie al wat in menselijke lewe is nie. Hy ontdek dadelijk dat daar een God is wat te midden van hierdie gevaar met de actie van sy kant af iets met hierdie gevaar doen, maar ook iets doen met sy kinders wat binnen hierdie gevaar is. Die actie wat hy sê is dat hy beleef dat God hom optel en hom in staat stel om op een hoë plek te wees. Met andere woorde, die hande van God vat sy lewe, tel dit op uit die moeilike omstandighede en sit dit in Godse teenwoordigheid neer. Want daar vind hy lewe, daar vind hy vrede en daar is veiligheid dat hy kan mens wees ten spuite van moeilike en slechte omstandighede. Sy sekerheid word in die laaste paar verse van hierdie psalm so mooi uitgedruk as hy sê, die Heere verlaat jou nie, hy kan jou nie verlaat nie, die Heere sorg vir jou. Hy sê, vertrou op die Heere, wees sterk en hou goeie moed. Wanneer dinge onseker en vreemd voel, dan onthou hy waarvan hy seker kan wees. Hy onthou dinge wat nooit kan verander nie, en hy onthou wie God is en wat God met sy kinders maak. Dit is so wonderlik om te sien in die hele Bybel, as een mens die hele Bybel gaan deurblaai, om te sien hoeveel verhale is daar van God en sy kinders. En al hierdie verhale vertel nie net van goeie en mooie oomblikke nie. Al hierdie verhale het ook baie plekke van benauwdheid en moeilike tye, van weet nie oomblikke en van vraag aan die Here. En dit is, as ons die hele Bybel blaai, is dit eintlik so opvallend hoe dat kinders van God ontdek elke keer dat die omstandighede het nie die laaste sê nie, maar jy is dit wat hulle baie spesifiek van God weet. Die hele Nieuwe Testament getuig van God wat nie net begaan is oor ons goeie nuus en ons omstandighede nou in hierdie lewe nie, maar dat hy verder gegaan het en kom moeite doen het, sodat die lewe wat ons nou het, ook verewig kan word. Met ander woorde, dat daar niks is, geen omstandighede, wat ooit die lewe wat hy vir ons kom gee het, kan verander of die waarde daarvan kan kom wegneem nie. En dit is een karaktereigenskap van God, waaroor die hele Bybel uiteindelik getuig. As ons ook in die geskiedenis na die Bybelse tyd kyk, dan sien ons op baie plekke hoe dit met die vroeë kerk nie altyd goed gegaan het nie. Hoe hulle ook moeilike tye beleef, tye van vervolging, tye waar hulle onsekerheid gehad het, wat hulle nie geweet het hoe die toekoms lyk nie, tye waar hulle die kerk moes gaan vestig het in vyandige plekke, tye waar hulle die kerk moes bring by mense wat glad nie wil hoor nie, waar hulle taal of kultuur moes aanleer. En dis ironies dat juist in daai tye, die moeilike tye, lyk dit asof die kerk die meeste gegroei het. Dit lyk of daar die krag, iewers krag vandaan gekom het om hierdie kerk te midde van die moeilikste omstandighede te laat bloei en te laat meer word, te laat meer vermenigvuldig, sodat die boodskap van hoop by baie meer ore kon uitkom. Ook in ons eie geskiedenis, in die story van die Afrikaner gelowige, is daar nie net mooie verhale nie, daar is ook baie verhale van swaarkry, baie verhale van seer en baie verhale van pyn en van moeilike omstandighede. Maar die hele tyd was daar iets groter. Die hele tyd was daar vir kinders van God altyd iets meer, iets met meer krag, iets met meer mag as die omstandighede waarin ons in enige tyd geleef in die geskiedenis was. En dan wonder mens, maar wat is dit? Wat is hierdie iets meer, hierdie iets groter? Lees saam met my Romeine 5. Ons kan in die Bybel blaai, so ons na Romeine 5, kom ons lees die eerste paar verse. In hierdie tekstgedeelte, die opskrif is die vrug van die vryspraak, min of meer op bladsy 1140 in die Nuwe Testament. Romeine 5 sê, God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie. Want God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Ons lees tot daar. In hierdie tekstgedeelte is dit ook gerig aan mense wat die lewe leef soos ons. Mense wat kan bly wees oor baie dinge,
oor die vreugdes en die mooie en die goeie nuus van die lewe. Maar hierdie teksgedeelte praat baie spesifiek ook oor die swaar kry van die lewe. En hierdie teksgedeelte sê iets wat vir ons aanvanklik nie reg op die oor val nie. Hy sê dat ons kan verheug wees in swaar kry tye. En hoekom kan dit wees? Hoekom kan 'n mens verheug wees as 'n kind van God in tye waar jy nie weet nie? Tye wat jy wil doen, maar jy kan het nie doen nie. Tye wat jy wonder en tye wat jy elke dag sit en dink oor die toekoms en dat die toekoms elke oomblik verander. In hierdie teksgedeelte praat hy oor swaar kry, maar dat swaar kry nie net swaar kry bly nie, dat swaar kry altyd verander in iets anders. Dat as 'n kind van God is daar nooit omstandighede wat net so bly nie. God is altyd betrokke by hierdie omstandighede en hy bring 'n krag na dit toe wat maak dat hierdie omstandighede ook 'n goeie effek in die lewe van sy kinders het. Ons hoor dat swaar kry kweek iets anders, dit kweek volharding. Dan hoor ons dat volharding is iets wat gekweek word uit swaar kry, maar dit kweek ook weer iets nuuts. Volharding wat beteken, jy hou aan om te doen wat jy doen, ten spyte van die omstandighede, want jy weet meer. En hierdie volharding word op die ouene egtheid van geloof. En egtheid van geloof beteken dat 'n mens 'n geloof ontdek wat bly glo, bly vertrou, bly bid en bly vashou aan die Here se hand, al lyk die omstandighede op die oomblik nie asof daar al 'n verandering gekom het nie. En 'n geloof wat volhard, so 'n geloof, so egte geloof, is 'n geloof wat maak dat mens enige stuk pad kan loop. En dan sê hy, hierdie egtheid van geloof kweek hoop en die hoop beskaam nie. Miskien is dit wat Christene tot op vandag toe en vir ons ook vandag daardie krag is. Die hoop wat ons het om te midde van die moeilikste omstandighede te bly hoop, te bly bid, te bly vertrou. Want die volgende vers na hierdie een ding wat gekweek word na 'n volgende ding sê so mooi, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Die Here het 'n ongelooflike werklikheid in sy kerk ingebou waarmee ons al die kere in die geskiedenis geweet het wat om te doen wanneer dit lyk of ons niks kan doen nie. Die betekenis van hierdie een enkele sin, God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy in ons gegee het, is so ryk dat 'n mens vir ure daaroor kan gesels. God wat sy liefde in ons harte uitstort beteken dat die liefde van die hemelse Vader na ons toe kom in die vorm van hierdie innige verhouding. 'n Innige verhouding tussen 'n vader en kinders. En hierdie verhouding kom tot 'n hoogtepunt ook in die verhouding tussen God en Jesus Christus. Dis 'n liefde wat lewe oopsluit. 'n Liefde wat so betrokke is by die kwaliteit en die waarde van lewe. 'n Liefde wat mense se lewe so vol maak dat hulle sin en betekenis vind in ander goed as die feit dat dit net altyd met jou goed gaan en dat jy net voorspoed beleef. Dis die mees intieme en sterkste liefde wat daar ooit kan wees. Dan sê hy, hy het hierdie liefde in ons harte uitgestort. In ons hart weet ons dis die hoofsetel van ons hele menswees in die taal van die Bybel. Dat hy het hierdie liefde na ons menswees toe gebring om ons menswees te kom verryk. Om ons menswees te kom verryk met krag wat nie van ons afkom nie, maar wat van hom afkom. Is in hierdie liefde waarmee ons hele lewe toemaak, waarin ons beskerming geniet, waarin ons sy teenwoordigheid beleef elke dag, waarin ons 'n gespreksgenoot het, waarmee ons nooit ophou hoef te praat nie. Want in hierdie liefde besef ons dat die Here ons lewe so hoog ag, dat hy selfs bereid was om vir ons te sterf, sodat ons lewe 'n lewe van ewigheid kan wees. Hierdie oomblik gebeur deur die Heilige Gees wat hy aan ons kom gee. Die Heilige Gees is ons waarborg van die alomteenwoordigheid van God en ook die teenwoordigheid in my lewe, dat die Heilige Gees hier diep binne woon, dat die Heilige Gees my ken, dat die Heilige Gees my verstaan, weet wanneer ek bang is, weet wanneer ek moedeloos is en weet wanneer ek nie weet wat om te doen, omdat dit vir my lyk of daar niks is wat ek kan doen nie. Gemeente Doringkruin, wat kan ons doen in 'n tyd soos hierdie, wanneer dit lyk of ons niks kan doen nie? Uit hierdie twee teksgedeeltes kom God se stem vandag na ons toe om ons oë te kom oopmaak, om ons oë vir 'n oomblik te kom wegvat van al die nuus en al die gebeure en die nuwe inligting wat ons kry en ons oë te vestig op hom sodat ons na hom kyk om dieselfde waarhede te hoor en te herontdek
wat hierdie skrywer van Psalm 27 en ook die skrywer in Romeine na ons toe gebring het. Vertrou op die Here, want sy beloftes kan hou, want hy is almagtig. Hy is in beheer en ons kan werkelijk rus vind in sy nabyheid en in sy teenwoordigheid. Ons kan werkelijk lewe en vertrou en lewe terwijl ons weet wat om te doen in al die weetnis wat hier rondom ons is. Ons kan lewe en vertrouwen aan hom, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons kom gee het. Hy het na ons toe gekom met dieselfde innige vaderliefde om ons te kom verseker van sy nabyheid en van sy troos, van sy krag vir elke nuwe dag, van hoop wat nie gekoppel is aan ons inligting en ons vermoëns nie, maar hoop wat gekoppel is aan die feit dat al kan ons nie die toekoms sien nie, weet ek dat die Here in die toekoms sal wees. Dis die hoop waarin ons leef. Dis waar ons kan bly lief hê, ons kan bly dien, ons kan bly doen wat die kerk doen. Ons kan bly besig wees om die geheue te wees wat die wêreld herinner aan wie God is. Wat die wêreld nou bly vertel te midde van slegte nuus dat God nie anders kan as om te regeer, as om in die lewens van sy kinders lewensmoontlikheid te kom skep nie, as om by elke toedeur wat iets na ons toe bring, 'n paar oop deure te maak, sodat ons hierdie geleenthede kan sien. Dit stel ons in staat om hierdie geleenthede te gebruik. Geleenthede waar ander mense toedeure sien. Dit maak ons sensitief vir God se stem en vir sy werk, en dit hoor ons hoor hoe hy ons steeds roep om in hierdie nuwe omstandighede die te wees wat liefde en hoop in die wêreld indra. In die geskiedenis is daar so 'n mooi stukkie dat in die middeleeue, wanneer daar 'n siekte soos hierdie in 'n stad uitgebreek het en die mense het gevlug uit hierdie stad uit vrees vir hulle lewe, dan het baie keer die Christene agtergebly in hierdie stad en gesê, wel, ons het die ewige lewe. So kom ons versorg die mense wat siek is. En as ons dalk siek word of dalk sterf, is dit nie ons grootste bekommernis nie, want ons het die ewige lewe. En dan het so gebeur dat die Christene die mense bly versorg het en baie van hulle het gesond geword as gevolg van die versorging. En wanneer die ander mense weer terugkeer nadat hierdie pandemie verby is, dan ontdek hulle die wonder dat die hele stad wat hulle een keer agtergelaat het, het intussen 'n Christenstad geword. En dit sê net iets van die ongelooflike krag wat hoop en getuienis oor God se krag en oor die lewe wat hy gee na mense toe bring. Mag ons in hierdie tyd ook Jesus se volgelinge wees, wat ook instrumente in sy hand is, om hoop te dra, om te bly getuig, nie net oor slegte omstandighede nie, maar 'n God wat baie groter is, baie sterker is, 'n God wat ons kan bly vertrou, en 'n God wat met sy Gees elke dag in ons lewe woon. Amen. Ek lees vir ons die apostoliese geloofsbelydenis in 'n tyd soos hierdie, want dit is wat ons as kerk bly bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek sluit af met 'n bekende seën uit Josia 1 vers 9. Hierdie was woorde in die tyd van die volk se lewe, toe hulle nie geweet het wat om te doen nie. Ek self gee die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, en moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, oral waar jy gaan. Amen. Mag elkeen 'n heerlike Sondag beleef, ons sal voortdurend inligting gee oor hoe die dinge na die toekoms toe kan werk, jy is ook baie welkom om hier op die webwerf, waar hierdie video nou net vertoon is, klompie ander inligting oor die gemeente te kry. Die kantoor is ook nog oop in die week, so jy is baie welkom om navraag na die kantoor te rig, en dat ons so normaal as moontlik probeer aangaan om disippels van die Here te wees.